Want jy weet natuurlijk dat mense oogarea verklap hoe oud jy is en jou gezondheid. Ek seker dit doen, Aaron. So as jy so na my oogarea kyk, hoe oud sal jy sê is ek? Oeh, Yvonne, een slim man. Sal nooit die vraag vir jou beantwoord nie. Nou, dis vir die rede dat ons een bevochtende product, soos die make-up cleansing milk, oor die vel gebruik, maar vooral dan ook oor die oogarea. Dit verwyder alle onsuiverhede en lig ook alle grimering van die vel af. Al wat jy dan doen, is jy veer dit sagjes af in opwaartse bewegings. Maar fyn plooitjies om jou oë is mos gewoonlik die gevolg as gevolg van vochtverlies. Dis heeltemal reg. Gelukkig het ons 'n 10 minuut wonderwerk in die vorm van die Rehydrating Moisture Masker. Een keer 'n week vir 10 minute hierdie masker aansit, sal jy verseker daai hydrasievlakke presies hê waar dit veronderstel is om te wees. Ons fokus nou vandag op jou oogarea, maar as jy dit gebruik by die huis, kan jy dit regtig oor jou hele gesig en nek aanwend. Mense vra nogal dikwels hoe hulle 'n masker moet verwyder. Wel, laat ek jou wys. Dit is eintlik baie maklik. Al wat jy nodig het is klam sponsies en dan vee jy dit af. As jy 'n druppel van die Lighting Serum oggend en aand onder jou oogarea aantik, so sal jy ongelooflike resultate kry met hierdie donker kringe. Das hy, nou is jou vel gereed vir die vochroom. En omdat jy 'n normale velsoort het, gebruik jy die Hydrolite Moisturizer. Nou al gebruik jy 'n fantastiese vochroom, is dit tog belangrik dat jy altyd 'n oogroom ook gebruik. Ja, en soos ons almal weet, die grootste verouderingsmonster is die son. So dit is baie nodig om ook die delikate oogarea te beskerm teen die son. En die enigste manier hoe ons dit gaan regkry is om seker te maak dat jy 'n oogroom gebruik wat 'n hoë vitamine E inhoud het. Vitamine E is 'n natuurlike sonskerm. Uiterlike vernuwing is toe makliker as wat jy kon dink. As jy nou ook soek vir innerlike versterking, gaan skink so lank vir jou 'n koppie Lagerrooibos.